susters, mens kan op 4 maniere sterf. Die eerste manier is wanneer jy liggaamlik afsterf. Dood, eenvoudig maar altyd is 'n verskrikking vir ons lewe. Want daardie ongenooide gas besoek jou nooit wanneer jy dit verwag nie. Maar dan is daar 'n tweede manier van sterf. En dit is om net vir die wêreld te begin lewe. Ja, dis wanneer jy sonder God begin lewe. En vanuit 'n geloofshoek, dan is jy eintlik maar dood, want jy sterf God af. Jy lewe vir elke dag se plesier, vir jou werk, vir jou belangstellings, ja, vir ontspanning. Al dink jy lewe is jy eintlik dood. Want sonder God is daar nie lewe nie. 'n derde manier van sterf is om jouself te sterf. Jou hart, jou emosies, jou drome, die hoop wat jy gehad het, gaan binne in jou dood. En dit gebeur baie keer as gevolg van omstandighede. Wanneer die dinge aanhoudend vir jou ongunstig is, as dinge nie vir jou uitwerk nie, dan is daar die hartseer, die skok, die teleurstelling, en uiteindelik geen hoop meer nie. Dan val jy in die donker rond. Daar die slymerige put waarvan Psalm 40 praat, waar jy nie kan kom nie. Jy lewe, maar het voel asof jy dood is. Want jou drome, die emosies en jou hoop is dood. Maar dan is daar 'n vierde manier van sterf. En dit is om jouself en jou geloof af te sterf. Ja, om vir Christus Jesus te sterf. Om te sterf omdat hy vir jou en vir my gesterf het. 'n baie pynlike proses. Veral omdat jy self daarvoor verantwoordelik is. Want dit is 'n seer dood. Dit vra van jou om diep binne jouself te kyk. Weer en weer, sonder ophou. En dat jy nie volgens jou eie maatstawe lewe nie. Maar die maatstawe waarvan God lewe. En wat hy van sy mense verwag. Hierdie dood is om vir Christus te sterf. En dit vra van jou 'n geloofskeuse. 'n Keuse elke dag van jou lewe. Want jy vra, as jy 'n besluit moet neem, watter pad gaan ek vat? Die een wat God vir my aanwys, of 'n ander pad? Die skrywer van Kolossense kom en hy beskryf hierdie dood soos volg. Jy gaan as ware graf die met die ou mens wat haat, wat gierig is, wat jaloers is, wat leuns vertel, liefdeloos met mense handel. Jy sterf dit af en jy word opgewek tot 'n nuwe mens. En jy word meelewend, nederig, sagmoedig, verdraagsaam, geduldig, en vergewensgesind. Jy sterf die ou mens af en jy staan op tot 'n nuwe gedaante. Ja, broers en susters, dis moeilik, want jou ganse lewe verander. Jy sê dankie vir elke situasie wat oor jou kom, nie net sommiges nie. Jy ontvang ware vrede in jou gemoed. Maak nie saak waar jy in die lewe staan nie. Kolossense sê die boodskap van Christus begin dan as die volle rykdom in jou bly. En jy word elke dag meer en meer vernuwe na die beeld van Christus. Dit natuurlik, as jy bereid is om saam met God op hierdie pad te loop. Jy word nie, die wêreld word nie,
Ja, Jesus was dood. En hy het opgestaan tot 'n nuwe lewe. Jy lewe, jy sterf en jy lewe weer. Maar dan heeltemal anders as voorheen. En dit is moontlik omdat Jesus nie in die graf gebly het nie, maar daar uitgegaan het. Maar is dit moontlik? Almal net hier by die kerkdele uit, gaan sien hoe lyk dit daar rondom jou. Wat sien jy? Alles wat jy graag wil sien. Wat jy sien is haat, geweld, onvrede, blaatante vernietiging van mense lewens. Mense wat mekaar met woorde vermoor. Mense wat oor ander loop met hulle woorde en hulle dade. Nou ons sien hoe God se wêreld as ware verplunder word. Hoe ons ook soms daaraan meedeel en mense se lewens verwoes. Dan dikwels onsself verwoes. Ons sterf die tweede soort dood, waarvan hier oor gepraat is. Ons lewe voluit, maar ons lewe sonder God. Ons lag, maar met seer. Ons is vrolik, maar sonder enige diepte. Ons het vrede, maar eintlik is ons bang. En daarom speel ons 'n spel van die lewe om te oorleef. Maak nie saak wat dit vra nie. Maak nie saak wie in daardie proses seer kry nie. Maar net aan die einde leeg binne jouself te sit met heeltemal niks. Om maar net te besef, eintlik het ek maar net weer seer gekry. Is die lewe waarvan daar op adolessensie gepraat word moontlik? Kan jy opstaan tot 'n nuwe lewe? God sê ja, dit kan. Dit moet. Want Jesus het opgestaan in die lewe. Dit het waarlik gebeur. Dit kan. Jou en vir my, ons is die uitverkore volk van God. Ons is God se mense. Ons het 'n Vader. Ons lewe kan anders wees as wat dit was. Maar hoekom sukkel ons dan so? Hoekom gebeur dit so moeilik? En hoekom ook maar net soms? Hoe word dit nie? Hoe kry ek dit reg en hoe gebeur dit? Hoe breek ek met daardie ou sondige mense in my, dis gewoontes, en daartoe dat God se Gees my verander? Dit is 'n baie belangrike vraag. Wat geloof wat in die gerug hang, wat maar net bly wonder oor hoe God is uiteindelik nie geloof nie. Hoe kan ons dit regkry om te verander, om nie te word as God het van ons vra, om op te staan tot 'n nuwe lewe, om die ou mens te breek en nie te word vir God en vir mekaar. Ons is dit as die lewe begin, as jy in Christus se opstanding glo. As jy soos vanmôre met oorgawe kan uitliebel, die Here het opgestaan. Ja, hy het waarlik opgestaan. En glo, dat so werklik as hy opgestaan het, jy ook gesterf het, maar ook in 'n ander gedaante opgestaan het. En dit vra 'n bewuste geloofskeuse. Dit sal vra dat jy vir God sal sê, soos Henog van ouds, Here, U is my lewe. Ek wil saam met U lewe. Ek wil U ken, Here, en ek wil sien hoe U hand in my lewe teenwoordig is. En dan doen jy dit. Presies waar ons probleem lê. Ons doen dom. Ons doen onbeholpe. Ons doen halfhartig.
So baie keer dan begin ons, en dan hou ons maar net daarmee op. Laat ek bietjie verduidelik. Ons gedeelte praat van twee soorte lewens. Die ou mens en die nuwe mens. Die lewe van die ou mens wat eintlik maklik is. Ja, jy gaan maar net aan, dit kom maar net vanself. Dit vra geen inset van jou nie. En dan die lewe van die nuwe mens. Iets wat nie soms so vanself kom nie. Dit vra dat jy jouself moet kruisig en nie begin lewe, anders begin lewe. Inspanning, toewyding, saam met die seer wees vir jouself, saam met eerlik wees oor wie jy is. En hoe probeer ons die oorgang van die ou na die nuwe lewe bewerkstellig? En juist hier kom die probleem. Ons besluit, ek sal doen wat God vir my vra, ek sal die nuwe mens wees wat God wil hê ek moet wees, maar dan leef ek maar nog net soos die ou mens. In ander woorde, dit wat ek hier bely, as ek in die huis van die Here kom misdreig, ek gaan doen dit nie. Ek is tot ons maar 'n sondaar. Almal maak ons nog maar foute in hulle lewe. God sal my ons maar weer vergewe. Ek kom ons maar in die hitte van die oomblik verkeerd optree. Seer maak, doen wat ek goed dink om te doen. Maar God sal ons vergewe. Dan kan ons sê, broers, dan los jy die Here in die graf. Dan ontken jy dat hy opgestaan het uit die dood. Of jy besluit, ek wil met die ou mens in my breek. Ek sal nie meer in die sonde lewe nie. Ek sal alles in my vermoë doen om nie opsetlik te sondig nie. En God kan maar kyk. Want wat God sal sien is iemand wat met oorgawe die ou mens begrawe het en die nuwe mens lewe. Maar dan verstaan jy om op te staan uit tot 'n nuwe lewe. Met toewyding bly jy weg van woede, van diens, van gierigheid. Want jy staan nie op tot 'n nuwe lewe nie. Eers van vergifnis, goedgesind wees, verdraagsaam wees, geduldig wees. Die liefde met oorgawe begin lewe. Jesus, sien jy die verskil? Sien jy wat God wil hê, wat ek en jy moet gaan doen? Breek met dit wat oud is. En lewe nie. Begrawe die ou mens. Die staan op tot 'n nuwe lewe. Dink weer nie, sodat jou lewe in ooreenstemming met die wil van God is. Die vraag kom na ons toe, na my en jou. Het jy al opgestaan? Want dan bly die volle rykdom van die boodskap van Christus in jou. Dan het jy ware vrede. Dan begin jou leefwyse om God te verkondig. Dan kom jy op die Sabbatdag hierheen om die Here van harte te loof en te prys. Dan is Christus vir ons alles en in almal. Kom ons gaan, broers en susters, en ons sterf almal weer. Kom ons sterf hierdie 4de dood. Kom ons sterf weer in die geloof. Kom ons staan op en vul ons lewens met mekaar se lewens. Kom ons leef soos nuwe mense en maak die ou mense in ons uit die pad uit. Geloof in die opstanding van Jesus Christus is om sonder voorbehou te sê dit is moontlik en dit sigbaar te gaan maak in hierdie lewe. So sigbaar dat ons as Here van die een liggaam in
vrede lewe. Met onsself, met ons omstandighede, maar ook met mekaar. Dan breek die nuwe lewe deur. Dan het ons opgestaan. Dan het Christus nie vergeefs gesterf en opgestaan nie. Dan sal God met 'n glimlag trots wees op sy mense. Amen.